gerus aan by kruispad.com se aanlyn erediens. Goeiedag en baie welkom by Kruispad 24/7 se aanlyn erediens. Ek weet nie presies waar jy op hierdie oomblik sit nie. Dalk sit jy bo op die kruin van die brander. Geniet die ride. Dalk is jy onder die brander en kan jy nie kop bo water kry nie. Dalk is jy net soos die Engelsman sê, content. Dis ook fyn. Maar die feit is dat jy nou hierna luister of kyk, sê dat jy 'n behoefte het aan God se woord. Mag ons Hemelse Vader vandag daai behoefte bevredig deur sy woord. Dis ook hy wat jou nou kom groet en vir jou sê genade en vrede vir jou. Why do good bad things happen to good people? Ek is gister met die vraag gekonfronteer. Jy sien, ek was op pad hier op hierdie N1 op pad na die noorde, ons wil daar in die Wildtuin gaan preke maak en preke skiet en Renata bly eers langs haar pa se hospitaalbed en dit sous in die Kaap. En het dit nie hierdie week gesous nie. Julle het seker al die videoklips gesien van nette wat stikkend is en riviere wat in paaie is, maar ek het gery. Die hiergenote tonnel se een kant was toe vir die mense, daar's net modder gelê en klippe en bosse. En ek ry verby die Petalia, maar net ander kant Woester, so eentjie hier agter my, op pad het dorings toe, stop die verkeersdame my en sê die pad het nou net oorstroom. Ek moet omdraai. Ek draai om en ek ry Robertson toe en daar by die Overhex draai ek links weer op pad na die N1 toe. En dis 'n klein paadjie en al die lorries wat hier van die Kaap afkom, kom toe nou van vooraf op daai dun paadjie gejaag en ek ry stadig en ewe skielik hoor ek 'n groot geskuur hier agter my. Ek kyk in my spieeltjie en ek sien dat faan.com, dis nou ons boswa, hang heel skeef. Met my regter oog vang ek iets wat hier verby skiet en ek besef dis faan.com se wiel. Natuurlik skrik ek my alie af en ek bring alles onder beheer en ek trek by 'n ingang van die plaas af. Weet jy wat was my eerste vraag wat in my kop ingeskiet het? Why do bad things happen to good people? Nou nie dat ek so 'n goeie good people is nie. Ek het ook maar baie foute. Ek sit ook baie keer die pot mis. Maar ek is daarom nie in die bad people kategorie nie. So ja, ek vra die vraag. Hoekom gebeur slegte dinge met mense wat nie so sleg is nie? Maar besef ek, dis eintlik nie 'n patsteen waardeur ander mense gaan nie. Net voor die wiel afgeval het, herken ek die plaas se naam, De Nou. En ek onthou dat dit Pieter se plaas is wat een van ons van Kruispad se vennote is. En ek bel hom en hy's binne 2 minute is hy daar met hulp. Hy vertel vir my dat die rivier dwars deur sy sitrusbome is en die nette erg beskadig het. Die paai is vernietig, jy kan nie daar uitkom nie. Die rivier is op 'n meter hoog deur 'n klomp van sy werknemers se huise. Hulle slaap vanaand of die afgelope tyd slaap hulle in 'n gemeenskapsaal. Hulle het nie daarvoor gevra nie. Pieter het nie daarvoor gevra nie. Die mense daar by die begin van die tonnel, die vragmotors wat vassit. Die gewone persoon in sy klein karretjie wat 'n video stuur van hoe hy vassit in die modder. Wat rustig op pad was om huis toe te ry, seker vir die lang naweek, nou vasgekeer en omring met modder. Hoekom gebeur sulke dinge met hulle? Hulle wonder seker ook. Maar meer nog, my skoonpa is in die ICU al vir amper 2 weke. Na 6 ure lange operasie wat eintlik net 2 ure moes gewees het en moet veg om alles hier binne in hom gesond te maak. Maar meer nog, ek sit hierdie week by my vriend wat al van laerskool daar af saamkom, 'n goeie vriend, 'n ou wat altyd 'n grappie maak en vir almal lief is en almal vir hom. Hy het nie vyande nie. Om hom so te sien sit daar in die dokter se spreekkamer
terwyl die chemo hier ingepomp word. Dan wonder ek saam met hom, why do bad things happen to good people? Dalk sit jy met die vraag in jou hande, omdat swaar dinge in jou lewe aan jou aan die aftakel is. Ek weet nie presies wat die antwoord is nie. Maar kom ons raak rustig en laat toe dat ons Vader deur sy woord met jou wil. Ons almagtige Vader, Vader, dis nie altyd maklik om hier in die wêreld te leef nie. Dit sê ons sommer reguit. Party dae is die druk en die swaar kry net te veel om te hanteer. En daarom vra ons Here dat U vandag deur die woord met ons elkeen sal praat. Dat U ons sal wysheid gee om hierdie uitdagings wat so al te gereeld in ons pad kom val, om dit te kan hanteer. Dat U vir ons sal krag gee, dat U voor sal stap en vir ons sal wys waar ons moet stap. Ons vra Here dat U nou met ons elkeen kom praat. Ek vra Here dat U die bedienaar van die woord en ons almal se sonde sal vergewe. Ons vra dit alles in Jesus se wonderlike naam. Amen. Om voor die lewende God te staan as jou saak met hom verkeerd is, is erger as die verskriklikste nagmerrie wat jy kan hê. Onthou julle nog toe julle pas Christene geword het? Julle het baie swaar gekry, maar niks kon julle wegkry van julle vertroue op God nie. Voor almal het mense partymal die lelikste dinge vir julle gesê en julle probeer seermaak. Ander kere moes julle die mense help aan wie sulke lelike dinge gedoen is. Party het selfs in die tronk beland en dan het julle hulle ondersteun. Julle het maar net geglimlag toe mense al julle goed kon vat het omdat julle Christene is. Julle kon dit doen want julle het geweet dat julle in die hemel dinge het wat beter is en wat niemand van julle sal kan wegvat nie. Moet dus nie toelaat dat daar 'n kraakie in jou vertroue op God kom nie. Wie op God bly vertrou, sal 'n groot beloning by hom kry. Julle moet tot elke prys vasbyt. As julle so aanhou om te doen wat God wil hê, sal hy sorg dat julle kry wat hy vir julle beloof het. In die skrif sê God, dit is nog net 'n baie kort rukkie. Dan kom hy wat moet kom. Hy sal nie lank draai voor hy kom nie. Die persoon wie se saak met my reg is, omdat hy op my vertrou,
sal saam met my leef. Maar as iemand se moed ombegewe en hy nie meer vir alles kan sien nie, moet hy nie verwag dat ek met hom tevrede sal wees nie. Ons is nie van die soort wat bang word en so ons plek by God verloor nie. Ons bly op hom vertrou en sal saam met hom vir ewig leef. Die opskrif van die gedeelte in die boodskapvertaling is byt vas. Hou uit. Hou aan. Moenie moed opgee nie. Julle wat hierdie woorde lees. Life is not a beach. Die lewe is nie sonskyn en rose nie. En daarom dat die skrywer van Hebreërs die ouens terugneem na die tyd wat hulle nog jong Christene was. Hulle het beklei om staande te bly. Hulle het ongelooflik gelei. Hulle is onderdruk deur hulle eie landgenote. Hulle buurmanne het hulle uitgelag. Hulle is gespot. Hulle is na die rand van die samelewing geskuif. Dit het regtig nie goed gegaan met hulle nie. Nou sê die skrywer vir hulle dat hulle moet 'n bietjie terugdink aan die tyd toe hulle nog jong Christene was. Roep weer daai herinneringe op toe julle daar so swaar gekry het. Laat dit weer lewendig word, want dis juist daardie tye wat julle sterk gemaak het. Dis in daai moeilike tye wat julle vasgebyt het en dat julle spiere, julle geloof spiere sterker geword het en julle geloof self kon alles deurstaan. Ja, julle het dit gemaak. Julle het deur die swaar tye gekom want God het julle daarteer gedra. Hy het julle bewaar in die swaar tye. Dink terug daaraan. Het jy al deur moeilike tye gegaan in jou lewe? Was daar al tye wat jou finansies min was of jou gesondheid nie goed was nie en jy na asem gesnak het? Ek onthou toe ek COVID gehad het, was ek daar. Ek kon nie asem kry as ek slaap nie en ek het later my vinger aan my mond gesit dat ek net deur my mond ook kan asemhaal want ek het gevoel ek gaan dood. Ek het regtig gedink dat ek gaan hierdie een nie maak nie. Maar tog is ek daardeur. God het my daardeur gehelp en dit moet ek onthou. Ek moet teruggryp na die swaar tye. Ek moet dit revisit om my vertroue in God te bevestig. Dat God in hierdie swaar tye weer vir my sal deurkom. Vers 32 sê dat ons moet terugdink toe julle net tot bekering gekom het, sê die vers. Julle het baie swaar gekry en geveg, maar niks kon julle onderkry nie. Niks kon julle vertroue in God kom steel nie. Nou die Griekse woord wat ons vertaal hier met veg of fight verwys na die stryd en die geveg van die gladiators in die Griekse Olimpiese Spele. So die prentjie wat die lesers in hulle koppe kry is die van gevegsmanne wat alles in die stryd gooi om die vyand te oorwin. Maak nie saak hoe groot die opponent is nie. Maak nie saak hoe groot sy wapens is nie. So met die mense alles in die stryd gooi, met alles veg om die swaarkry, die aanvalle af te weer. Dis wat ons ook moet doen. Ons moet ook hierdie geveg in ons kop kry en met alles in ons, met ons terugveg en alles doen om daar uit te kom. Van die persone vir wie hier geskryf word, is daar lelike dinge gesê. Baie keer is hulle seer gemaak, fisies, geestelik, is hulle geloof is afgetakel. Baie keer in daardie tyd is die mense net veroordeel. En wanneer hulle veroordeel is, baie keer is hulle op die teaters se verhoog getel. En daar is dan op hulle geskree en gespoeg en hulle is uitgelag en verneder. Sommige nog meer as dit. Vers 34 sê, sommige is in die tronk gegooi en dat van hulle het hulle ondersteun. En wanneer hulle goed gevat is, het hulle net gelag. Ek wonder of ek dit werklik sal kan doen as dit so swaar gaan met my. Net omdat jy anders glo,
kom die mense, selfs jou bure, stap in en hulle kom doen sommer daar in jou huis gratis shopping. Hoe vernederend moes dit nie gewees nie. En dan sit hulle met 'n glimlag op hulle gesigte. Ek sou maar gesukkel het om my hande langs my sye te hou. Maar daar was erger ook. Sommiges se swaarkry het oorgegaan in dood. Ja, sommige van hulle is doodgemaak vir dit waaraan hulle geglo het. Kyk maar net na die disippels. Petrus is verkeerd om gekruisig. Andreas is ook gekruisig. Thomas en Matteus is met swaarde doodgesteek. Bartolomeus is dood gemartel. Jakobus is gestenig en toe doodgeslaan. Ag, en so kan ons aangaan. Die ouens het regtig swaar gekry. En verseker kon hulle ook vra, why do bad things happen to good people? Hulle gooi egter nie tou in nie. Soos die opskrif sê, byt vas. Hulle hou aan, want hulle verstaan eintlik waaroor dit regtig gaan. En ons moet mooi luister na vers 34, want dit sê verder dat hulle dit kon regkry omdat hulle geweet het wat hulle in die hemel het. Hulle het geweet, dit is baie beter en niemand kon dit uit hulle hande kom neem nie. Die aardse dinge het eintlik nie veel waarde nie, as jy dit vergelyk met die waarde van die geskenk wat hierna, na hierdie lewe op ons wag nie. Dit is soveel meer waarde, ewige waarde, wat nooit sal ophou nie. Hierdie mense het die hele prentjie in perspektief gesien, wat het vir hulle moontlik maak om uit te hou en dis wat ons ook moet sien. Ons moet kyk deur die bril van wat Jesus vir ons gedoen het en vir ons kom voorberei het in die lewe hierna. Die Engelsman sê mos dat our reward is out of this world. Ons in is letterlik. Hou die prentjie van wat op ons wag in die oog. Dis soveel beter as waar ons nou is. Dis meer werd, dit gee mens troos en dit maak 'n mens werklik ryker. En die skat wat vir ons in die hemel is, is mos baie meer as al die rykdom saam in die wêreld. En wanneer jy die prentjie kry, daar waar jy worstel met die vraag van hoekom dit so swaar gaan met jou, kan jy vrede kry met die hulp van die Heilige Gees en gee dit vir jou vertroosting. Daar is iets veel beter as waarin ek gewoond is. Dit sê nie wat ons hier op aarde het is niks waarde, het niks waarde nie. Maar dat dit wat hierna kom soveel meer is. Daarom sit jou fokus op die regte plek. Moenie toelaat dat die swaar waarin jy nou sit weer oor jou kop bepaal nie. Ja, dit is nie maklik om wanneer die swaar van die lewe jou druk dat jy oortraan om met 'n glimlag rond te loop nie. Maar wanneer ons oë rig op dit wat hierna kom, raak die swaar ligter. Een van die dinge wat die uitdagings en die swaar in ons lewe kan doen, is dit kan probeer om ons geloof te steel. Dis wat die duiwel kom doen. En hy kom sê vir jou, jy sê daar is 'n God. Nou hoekom het hy dan nie gekeer dat die wiel hier aan die kant van die wa uitval nie? Of jy sê daar is 'n God, hoekom is jou geldsaake in so 'n papery? Hoekom word jy dan so sleg by die werk behandel? Of hoekom maak ander mense jou met jou so? As daar 'n God is en jy is sy kind, moet hy daarom sekerlik vir jou beter behandel? Kom die duiwel na ons toe? Ons moet nie toelaat dat ons vertroue in God in krakie inkry nie. Dis dalk maklik gesê, maar ons moet ons bes probeer om ons vertroue en ons geloof in God in een stuk te hou en te bewaar. Dis wat hierdie ouens gedoen het, vir wie die Hebreërs skrywer die skryf. Hulle het nie moedeloos geword nie. Hulle het manhaftig aanhou veg. Om weer terug te kom by die Bybelse verstaan van die gladiators. In die ou dae is die soldate toegerus met 'n swaard en ook met 'n skild. En hierdie skild moes hulle bewaar het van alle aanvalle van die vyand, van die swaarde en die pyle wat geskiet word.
Onder geen omstandighede moes hulle hierdie skuld verloor het nie. Daar is niks gedink van manne wat hulle skuld neergooi en weghardloop nie. Die tradisie vertel, volgens oorlewering, is die skuld deur die moeder aan die seun gegee. En gewoonlik het sy dan vir hom gesê, bring die skuld terug, of word deur ander bo op jou skuld gedra. Nou hiermee bedoel hulle dat dit beter is om selfs dood op die skuld ingedra te word by die huis, as om sonder 'n skuld daar aan te kom. So jy moenie jou skuld weggooi nie en weghardloop nie. Die Bybel leer ons dat vertroue of geloof in God ons skuld is. Dis die skuld wat ons bewaar teen die aanvalle van die bose, wat ons geloof kom steel. En ons moet ons vertroue in God ook nie neergooi en weghol nie, want dan is ons sonder beskerming. Dan is ons nie bestand teen die aanvalle van die vyand nie. En is ons in maklike teiken. Wanneer ons geloofsvertroue in God neergooi, of begin twyfel, of toelaat dat daar 'n kraakie in ons geloof kom, soos die teks sê, haal ons die beskerming oor ons af. Dan nooi ons eintlik twyfel in, en dis twyfel wat ons geloof in God stukkie vir stukkie kom steel. Wanneer ons egter sorg dat ons vertroue in God sterk is, dan kan aanvalle van die bose maar kom. Ons sal nie van die pad af versleep kan word nie. Ons sal kragtig enige uitdaging kan teenstaan. Ons sal met wysheid elke storm, soos die Kaapse storm hierdie week ervaar en nog op pad is, kan ons as oorwinnaars uit die storms uittreë. Behou ten alle koste jou geloofsvertroue. Maak seker dat jou vertroue in God nooit in kraakie inkry nie. Deur dik en dun moet 'n mens vashou aan die wete dat God vir jou sal deurkom. Al vlieg die pyle hier verby en sukkel jy om kop bo water te hou in die storm. Al waai die winde so kwaai dat jy wil omstoot. Al is die finansiële oorlog op volle vaart en dit woed om jou, is die geloof in God en die vertroue dat die Heilige Gees jou sal beskerm en 'n uitkoms sal bied in waarheid. En dit is waaraan jy moet vashou. En dan, vers 36, sê ons moet met ons tande vasbyt en uithou en aanhou. Ons moet die wil van God doen, selfs in die swaar. Die 83 vertaling sê ons moet volhard. Al kan ek dit nie nou sien nie, sal God 'n uitweg bring. Dis 'n belofte uit die woord uit. God sal die paaie gelyk maak. Hoekom gebeur slegte dinge met 'n mens? Ek weet nie heeltemal nie. Ek weet ons is deel van 'n onvolwaakte wêreld. En as ons Christene is ons ongelukkig nie in goeie tyd gewaarborg nie. Of 'n gelykpad nie. Maar wat ek wel weet, is dat ons in ons swaar kry weer tyd gegeen word, plek gegeen word, om ons geloof in God te versterk. Op 'n manier gaan ons oë en ons ore oop en sien en hoor ons weer God hier naby ons. Ons bou weer 'n bietjie aan ons geloof en plaas ons vertroue in God en nie in ons land of in ons geld of in die dokters nie. Ons kom sterker aan die ander kant uit. Maar meer nog, God is aan die woel in die nuwe wêreld en hy gebruik ons almal daarvoor. Ek kan nie om die draai sien nie. Ek weet nie wat regtig die wil van God is in die wiel wat hier verby my gehardloop het nie. Ek is wel donderdag die kans gegeen om te saai. Uit dankbaarheid vir elkeen wat my gehelp het om die wa op te lig en in die boute terug te sit. En terrein na plek toe nuus in te sit, het ek 'n boek gegee. En daar het God 'n afspraak met Janus en met Piet en met Benny en met Gerhardus gehad. En ek, wat kon ek doen? Ek kon 'n saadjie plant. Te midde van my swaar. Why do bad things happen to good people? God wil met ons. Wish it could be easy. Why is life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel like nothing ever goes.
Toe Pieter by my aankom waar ek beteterd en nat, so amper soos nou staan by die wa, skerts hy en hy sê dat hy my dan verlede Sondag in Namibië gesien preek het. Wat maak ek dan nou hier in die dorings by hom? Hier waar ek op naby die pad staan, waar ek op pad was na die noorde, waar ons nog preke gaan skiet, het God eers 'n paar ander planne hier in die mou gehad. Maar hoe dankbaar is ek nie nou dat ek terugkyk, dat die N1 net die ander kant voorspoel was en ek 'n ander paadjie moes ry teen 70 kilos per uur. Vaan.com se wiel het nie op volle vaart uitgeval nie. Hoe dankbaar is ek nie dat ek hier by die ingang van die plaas van 'n bekende, iemand wat ek ken, tot stilstand kom en hulp daag binne 2 minute op nie. Hoe dankbaar is ek nie waar die lorries van voor gekom het, lorry en 20, 30 karre agter hulle, toe Vaan.com se wiel afkom, toe is daar niemand nie en die wiel gaan aan die bosse in. So in die moeilike tyd was daar soveel genade. So al het ek die vraag gevra, waarom gebeur sulke dinge, weet ek dat as ek eendag na die movie van my huis, van my lewe daarbo gaan kyk, gaan ek sien hoe die stukkies in mekaar pas. Ook vir jou. Die skrywer van Hebreërs beveel sy lesers aan om terug te kyk na die vorige uitdagings en te sien dat God daar was en hulle daardeur gehelp het. Hier waar hulle weer voor 'n uitdaging staan, laat die stories van God uit die verlede vir jou ook weer krag gee. Fokus op die lewe hierna. Fokus op dit wat regtig saak maak. Die plek wat Jesus klaar vir ons voorberei het, is daar. Sorg dat jou geloof nie in krakie inkry nie. Dat het eerder sterker word en weet dat God daar saam met jou is en jou nooit alleen sal laat nie. En doen nog steeds die wil van God in alles wat jy doen. Hoekom swaar dinge gebeur met mense? Ons het nie altyd die antwoorde nie. Wat ons wel weet is dat God saam met ons is en ook hierdeur met ons wil. Byt vas. En terwyl jy vasbyt en nie op alles antwoorde het nie, druk dit in die rooi en maak mooi. Groetes, tot 'n volgende keer.